Eens op 'n tyd in 'n land ver weg was ek 15 in die arms van 'n 16-jarige jong man in die maanlig. Dit was tyd om gesoen te word. My oë maak toe, lippe half op. Toe ontmoet ons lippe deur soos 'n droom. Toe kyk hy na my terwyl ek my oë oopmaak, 'n sagte glimlag op sy gesig, hande nog steeds in my hare, my kop saggies vashou. Vir diegene van julle wat so oud of ouer as ek is, noem my maar net Jenny. Vir die jonges is ek Tannie Jenny. Welcome! I'm Elizabeth in the Africa's Snow White novels based on a true story. Mine, I'm Jennifer in real life. Ek's Jenny, Jennifer en baie trots om 'n Elof te wees. Afrika, Kersaand, somer 1971. Af met die rivier is ons dans toe boot se ligte gloei sag. Later het ons die dans verlaat, hand aan hand geloop. Palms langs die water fluister geheime van hoog op bo. Gras koel, rivier stil, maan en sterre skyn toe helder. Jy het na my geleun, ek het my oë toegesluit, lippe half oop. Ons eerste soet soen was sag teer soos in 'n droom, maar toe het passie wakker geword en ons geluk verseël. Kersaand magie, toe ons drome eers gebots het onder maanverligte palms. Jou lippe sag op myne, van sagte aanrakings tot 'n vuur wat warm brand. Daardie nag het my hart vir altyd na jou toe gedraai. Deur gedwonge afskeidings, liefde se storms en pyn. Ons liefde het geweier om te sterf, het sewe keer oorleef. Op Kersaand het my liefste droom eers waar geword. Jare van stilte, jou briewe deur ma as prins verloor. Skaduwees probeer om ons uitmekaar te skeer. Die noodlot het jou op die sand na my laat hardloop. Jy nog in uniform blou, ek weer in my ligblou bikini. Arms om my van agter draai ek om, reguit in jou hart. Kersaand 1975, weer net jy en ek. Daar het ek jou liefde getoets en jy het met grasie geslaag. Jou ware liefde het my wilde gees uiteindelik vrygemaak. Kersaand magie, toe ons drome eers gebots het onder maanverligte palms. Jou lippe sag op myne, van sagte aanraking tot vuur wat warm gebrand het. Daardie nag het my hart vir altyd na jou toe gedraai. Deur gedwonge afskeidings, liefde se storms en pyn. Ons liefde het geweier om te sterf, het sewe keer oorleef. Op Kersaand het my liefste droom eers waar geword. Ek is nog steeds jou meisie in die groen rok, liefste een. Die een wat deur elke nag vir jou gewag het, gehuil het, vir ons lewens saam geveg het, jou vir my gekies het. In jou arms is my lewensdrome altyd mooi, so eg, so reg. Met jou voel ek gelukkig, veilig thuis, een my liefste man. Jy is die rede dat ek die liefdevolle reis eers begin het. Kersaand magie, word ons liefde lig wat nooit sou sterf. Van 1971 tot eindelose hemelruimtes. Hier is op 95 en weer saam met jou, hand aan hand, met elke soen word ons drome waar. Ons is amper 70, op hierdie heilige nag sê ek weer, ek het jou toe al lief gehad, ek is nog steeds lief vir jou. Kersaand is vir altyd myne.